ons nadink oor die uitstorting van die Heilige Gees en die werk en die bediening van die Heilige Gees, is juis ook hierdie duidelike oorgang waarvan vers 24 praat binne ons fokus. Oorgegaan. Hierdie oorgang is 'n absolute werklikheid, waarin mense letterlik oorgaan van geestelike dood na lewe, sê die Here Jesus. Van ongered wees na gered wees, verlos wees, juis deur die kragtige werk van die Heilige Gees, die Pinkstergees. In Handelinge 2 vers 2 tot 4 word dit so beskryf. Daar staan, en dit gaan oor Pinksterdag, dan staan daar, skielik kom daar uit die hemel 'n geluid van 'n geweldige rukwind en hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Hier sien ons dat op die eerste Pinksterdag, hoe dat duisende mense daadwerklik, om het so te stel, 'n kruising oorgesteek het, 'n lyn oorgegaan het. Van vrees na vrymoedigheid, van geestelike dood na geestelike lewe, van eie krag na die krag van God, van ongered na gered. Hulle het letterlik oorgegaan oor 'n lyn. Net soos wat ons honderde kere in ons elke dag se alledaagse lewe lyne oorgaan, lyne kruis. In ons emosies, in ons siege, in ons denke, in ons dade. Byvoorbeeld wanneer jy die dag trou, dan steek jy onherroepelik 'n kruising oor, 'n lyn oor. Dit bring 'n reuse verandering in jou hele lewe. Van daardie dag al verander alles. Want jy het 'n lyn oorgegaan. Wanneer 'n 5-jarige seentjie leer swem en met eens in die swembad inspring, dan oorkom hy sy vrees. Hy het 'n lyn oorgesteek. Of wanneer 'n jong dame van die gradeplegtigheid af wegstap met haar graadsertifikaat in haar hand, sy het 'n kruising oorgesteek. Mense wat die gawe van die ewige lewe ontvang het, is ook mense wat met beslisheid 'n lyn oorgesteek het. In denke, in die siege, in die emosies, in die wil, in die handelinge. So word jy 'n Christusgelowige mens. Wanneer jy daardie lyn oorgesteek het. 'n Mens word nie per ongeluk 'n versekerde Christusgelowige nie. Jy gaan 'n lyn oor. In jou hart, in jou wil, in jou denke, in jou lewe. Maar Pinkster leer vir ons, geen mens kan met totale beslisheid daardie lyn oorsteek sonder die kragtige werk van die Heilige Gees nie. Die Here Jesus sê dit in Johannes 16 vers 8, dan sê hy, as die Heilige Gees kom, dan sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Dit is verseker die eerste ding wat in daardie mens vir wie die Here besig is om te red, se binneste gebeur. Die eerste wat in sy binneste gebeur is, hy of sy word geweldig oortuig, partykeer plotseling, partykeer oor 'n proses heen. Hy word geweldig oortuig van sonde en verlorenheid, met die besef dat jy jouself nie kan verlos daaruit nie. Voorheen het jy altyd gedink, voordat die Heilige Gees so in jou begin werk het, het jy altyd gedink dat jy 'n heel oulike mens is, dat jy 'n heel skaflike mens is, wat beslis nie hopeloos verlore is nie. Maar wanneer die Gees van Christus
in jou begin werk. Dit is wat Jesus sê in Johannes 16 vers 8. Wanneer die Heilige Gees in jou begin werk, dan groei daar 'n diepe, kom ons sê 'n onrus. Daar groei 'n diepe verlorenheidsbesef in jou binneste, wat dit voel dat dit vir jou teen die mure uitdryf. Jy voel of jou bed te smal is en jou kombers te klein, soos Jesaja 28:20 sê. Die vraag is, waar kom so 'n beklemmende oortuiging vandaan? En die antwoord wat die Bybel gee is, dit is die Heilige Gees, wat jou kragtig van sonde en verlorenheid oortuig. Hy trek jou letterlik na die Verlosser toe. Maar as jy nie van jou sonde en verlorenheid oortuig word nie, waarom sal jy 'n Verlosser nodig hê? Wie sal dokter toe gaan terwyl jy dink jy is gesond? Jy moet eers die simptome voel, erg voel, ernstig voel. Anders sê jy, nou, vir wat het ek 'n dokter nodig? Nou, as 'n mens nie deur die Heilige Gees oortuig word van jou sonde en verlorenheid nie, dan dink jy, maar waarvoor het ek hierdie evangelie nou eintlik nodig? Daarom trek die Heilige Gees jou na die Verlosser toe. Dit beteken dat selfs die blote besef dat jy die lyn moet oorgaan, daardie besef word deur die Heilige Gees in jou binneste gewerk. Sonder hom bly 'n mens aan die verlore weeskant van die lyn, om dit so te stel, waar jy gebore was uit moederskoot. Ons word almal aan die verkeerde kant van die lyn gebore. Dis asof God, kan jy sien, lyne trek. As jy byvoorbeeld na die Bybel kyk, as jy by Genesis begin, dan sien jy, dit is asof God ook sulke lyne trek. As jy byvoorbeeld dink aan Genesis 2, vers 16 en 17, waar God vir die eerste mensepaar sê, hoorie, as julle van daardie boom eet, sal julle sterf. Hy sê letterlik vir Adam, moenie daardie lyn kruis nie. En die oomblik toe hy en sy vrou die vrug eet, met ander woorde God ongehoorsaam is, het hulle met emosies en siege en wil en handeling 'n lyn oorgesteek. En hulle kon nie weer terugdraai nie. En daarom sê Romeine 5 vers 12, deur een mens, dan praat hy van Adam, deur een mens het die dood en die ellende in die wêreld gekom. Want jy sien, daar is 'n lyn oorgesteek. En sedertdien sit daar 'n leegheid, daar sit 'n vakuum, daar sit 'n geestelike honger, sit in die mensdom se hart en siel. Die mens het sy God verloor. Die mens het die paradys verloor. Die mens het die Here se onmisbare seun verloor, omdat hy aan die verkeerde kant van die lyn gaan staan het. En reg deur die geskiedenis van die mensdom loop daar, kom ons noem dit 'n onsigbare, verdelende lyn. Jy kan hom nie met jou oë sien nie, hy's onsigbaar, maar daar's 'n verdelende lyn wat die mensdom verdeel tussen diegene, eintlik net twee groepe, diegene wat met God versoen is, deur bekering en totale vertroue op Jesus Christus se dood en opstanding, en diegene wat op hulle self of wat ook al dit anders mag wees, vertrou. Net twee groepe. Johannes 3 vers 18 maak dit duidelik. Hy sê, wie op Jesus begin vertrou het, met ander woorde, wie die lyn oorgegaan het, is nie meer veroordeel nie, teenwoordige tydsvorm. Maar wie nie op hom begin vertrou het nie, met ander woorde, wat die lyn nog nie gekruis het nie, is alreeds veroordeel. Teenwoordige tydsvorm, omdat hy nie glo in die naam van die enigste Seun van God nie. Verstaan u die teks van vanoggend, Johannes 5:24 wat ons gelees het? Dit is wat die Here Jesus bedoel. Nou kan jy dit begryp. Hy sê, wie ook al my woord hoor en hom glo, dis die Vader wat my gestuur het die ewige lewe en sal nie veroordeel word nie, maar het oorgegaan van die dood na die lewe. Kan jy sien die lyn wat God trek? Tussen hulle wat die ewige lewe met sekerheid ontvang het, omdat hulle die woord van Jesus Christus se verlossing gehoor het,
en daarop begin vertrou het, en dan diegene wat dit nog nie gedoen het nie, diegene wat nog nie daarby uitgekom het nie. Die eerste groep, sê Jesus, het oorgegaan. Hulle het die lyn gekruis, die kruising gekruis, en die ander nie. Of wat van 1 Korintiërs 1 vers 18, waar die apostel Paulus sê, die boodskap van die kruis is dwaasheid vir diegene wat verlore gaan, maar vir ons wat gered is dit die krag van God. Twee duidelike groepe. Kan jy weer eens sien die lyn wat getrek word deur die apostel, tussen diegene wat verlore is en diegene wat gered is. Daar's 'n reuse verskil tussen hierdie twee. En kan ek vir u vra, tot watter groep behoort u? Tot watter groep? Dieselfde apostel skrywe vir die Kolossense in hoofstuk 1 vers 13, dan sê hy, God het ons verlos van die heerskappy van die duisternis. En hoor nou hierdie woord, en hy het ons oorgebring, daar's hy het ons oorgebring na die koninkryk van sy seun wie hy liefhet. Weereens die oorsteek van 'n lyn. Die lyn word getrek tussen die koninkryk van geestelike duisternis en die koninkryk van die seun van God. En om oor te gaan van die een na die ander word beskrywe as, deur Paulus, as verlos word. Dis 'n duidelike oorsteek van 'n lyn dus. En dan as jy na die einde van die Bybel kom, en jy kyk na die boek Openbaring, dan sien jy, maar hoe gaan dit reg by die einde wees? Dan sien jy, hier is dit weer. Openbaring 20 vers 12 sê Johannes die apostel, hy sê, ek het die dode voor die troon sien staan, klein en groot, en die boeke is oopgemaak, en 'n ander boek is oopgemaak, die boek van die lewe, en die dode is geoordeel volgens wat in die boeke staan. En dan vers 15 sê, as dit bevind word dat iemand se naam nie in die boek van die lewe geskryf is nie, is so iemand in die poel van vuur gewerp. Dis 'n simboliese beskrywing hierdie van wat? Van die laaste dag. En onnodig om te sê, hoe die lyn ook dan getrek word weer eens. Met ander woorde, reg van die begin van die geskiedenis af in Genesis, trek die Here God 'n lyn. Hy doen dit nog vandag steeds, en hy sal dit in die laaste dag doen. Leer die woord van die Here vir ons baie duidelik. Daarom moet die lyn gekruis word. En hier kom die wonder van Pinkster dan ook weer ter sprake, wat vir ons sê, man, die lyn moet gekruis word, ja, want dit is die Heilige Gees wat hierdie oorgang werklik laat gebeur in jou lewe. Jesus sê dit so in Johannes 3, vers 5 tot 6, vir Nikodemus. Hy sê, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie, want wat uit die gees, dis die Heilige Gees gebore is gees. Met ander woorde, hierdie geboorte is wat? Dis 'n lyn wat oorgegaan word. Maar dit word deur die Heilige Gees bewerk. Die oorsteek van die lyn is dus nie bloot net 'n besluit vir Christus nie. Mens hoor dit dikwels, mense sê dit. Maar ek dink nie dit is net dit nie. Dis nie net 'n besluit vir Christus nie. Hoor, dit word gesneller deur wedergeboorte wat die Heilige Gees in jou kom skep het. Dit sneller dit. Dis die Gees wat die nuwe lewe skep. Die apostel Paulus sê vir die Korintiërs in 1 Korintiërs 12 vers 3, dan sê hy sê, niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. En in Romeine 8 vers 9 voeg hy by, dan sê hy, as iemand die Gees van Christus, hy sê dit in die negatief, maar jy kan dit na die positief toe draai, as iemand die Gees van Christus nie het nie, dan behoort hy nie aan hom nie. Met ander woorde, as iemand die Gees van Christus ontvang het, dan behoort hy aan hom. En wanneer u en ek die lyn oorsteek, dan kom God self boonop nog deur sy Gees in jou woon. 1 Korintiërs 6. O, dit is soos daardie sondige vrou, die vrou met reputasie in Lukas 7 wat by Jesus se voete kom huil het
en sy voete gesalf het met olie. Lukas 7 vers 47 sê, haar baie sondes is vergewe, en daarom het sy nou baie lief. Jy kan sien, met ander woorde, sy het baie duidelik die lyn oorgesteek, maar nie deur haar eie krag nie, maar omdat haar hart deur God aangeraak was. Of dink aan Saggeus, bekende voorbeeld, Lukas 19. Saggeus, hy sit in die boom, hy wil vir Jesus sien. En tot sy stomme verbasing stop Jesus morsdoodstil onder die boom en hy roep hom op sy naam uit die boom uit. Saggeus, ek moet vandag by jou tuis gaan. En later sê hy in verse 8 en 9, kyk Here, die helfte van my goed gee ek vir die armes. Vandag het daar redding vir hierdie huis van my gekom. Jy sien, sy lewe het verander, radikaal verander. Dis die werk van God. Soos Jesegiel 36 in die Ou Testament reeds beloof en sê, God sê, ek sal vir julle 'n nuwe hart gee, en ek sal my gees binne in julle gee, en ek sal maak dat julle in my insettinge wandel. Dis die nuwe hart en nuwe lewe. Dis te wonderlik vir woorde. Selfs op Pinksterdag self sien ons dit in Handelinge 2 vers 37. Toe hulle hoor, dis die skare, toe hulle hoor wat Petrus sê, na die uitstorting van die Heilige Gees en al die manifestasies daar, toe hulle hoor wat Petrus sê, is hulle diep in die hart getref. En vers 38 sê Petrus vir hulle, bekeer julle, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. En duisende mense, minstens 3000 mense, steek daardie dag die lyn oor, deur die krag van die Heilige Gees. Is dit nie wonderbaarlik nie? Maar nie almal kom daarby nie. Die ryk jong man in Lukas 18 kom baie naby. Hy vra die regte vraag, hoe kan ek die ewige lewe kry? Hy kom na die regte persoon toe met sy vraag, die Here Jesus Christus. Maar vers 23 sê, toe hy hoor wat Jesus antwoord, het hy baie bedroef geword en weggedraai. Hy kom met die regte vraag by die regte persoon, maar hy neem die verkeerde besluit. Hy steek nie oor nie, steek nie die lyn oor nie, en sy hart bly vasgevang. Daarom is dit so dringend noodsaaklik dat elke mens voor die beslissing gestel moet word om die lyn oor te steek. Want God het klaar gepraat. God het klaar gepraat. Hebreërs 1 vers 1 sê, God het nou finaal tot ons gespreek deur die Seun, Jesus. In Handelinge 2:17 voeg by, ek sal my gees uitstort op alle vlees. Met ander woorde, God praat vandag deur Christus en deur sy gees. En om dit te ignoreer is lewensgevaarlik. Handelinge 7:51 waarsku en sê, julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Mens kan inderdaad die Gees weerstaan en die oomblik vir ewig misloop. En daarom is dit so noodsaaklik, kan jy sien, want die lewe is, vriende, die lewe is kortstondig. Ons het nie al die tyd in die wêreld nie. Daar's baie redes wat 'n mens kan opnoem om uit te stel, maar die horlosie tik genadeloos die tyd verby. Ons aardse lewe is 'n baie onsekere saak. Jy weet nie wat die volgende uur op jou wag nie. Geen mens het die waarborg dat môre ooit gaan aanbreek nie. Die Bybel sê in Jakobus 4 vers 14 dat ons lewe is soos 'n damp wat net 'n kort tydjie verskyn en dan weer verdwyn. Niemand het waarborge vir die toekoms nie, en daarom sê die Bybel, vandag as julle my stem hoor, moenie julle harte hard maak nie. Dalk is daar iemand wat alreeds deur die Heilige Gees voorberei is en innerlik gedring word om die lyn oor te steek. Die vraag is hoe? Ja, ek verstaan dat Jesus Christus se dood en opstanding my hele verlossing is. Ja, ek besef dat ek verlore is in sonde, myself nie daarvan kan red nie. Ja, ek is gewillig dat Jesus Christus my Here sal wees, dat ek hom wil navolg. Wat die gevolge ook al is. Ja, ek wil onmiddellik die lyn oorsteek, nou dadelik. Maar die vraag is hoe? Romeine 10 vers 9 tot 10 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely
En met jou hart glo sal jy gered word. En Hosea, die Ou Testament profeet Hosea sê in Hosea 14 vers 2, hy sê, neem woorde in jou mond en gaan na God toe en sê vir hom. Met ander woorde, jy neem woorde in jou mond en draai na Christus en praat met hom. Here, ek is baie intens bewus van my sondigheid, my behoefte aan redding en vergifnis. Here, ek weet ek kan niks doen om u guns te wen nie. Dankie dat Jesus aan die kruis gesterwe en dat hy dood opgestaan het vir 'n hopelose siel soos ek. Hy het die lyn oorgesteek in my plek. Ek wil my vertroue op hom plaas. As dit min of meer die dringende gebed van die hart is. Kom ons bid dan nou daarvoor. Moontlik is u in die voertuig onderweg iewers heen. Of dalk voel u oulik en siek en kon nie 'n kerkdiens gaan bywoon nie. U luister na die radio. Waar u ook al u self mag bevind. Maar die Heilige Gees het u siel vasgegryp. En u weet een ding, nou onmiddellik gaan ek die lyn oorsteek. En u kom met daardie bankrot leë hande om vertroue op Christus alleen te vestig. Want die Heilige Gees werk in u. Wel, bid dan die volgende gebed saam met my. Doen wat Hosea 14 sê. Neem woorde. Bid dan saam met my. Die volgende gebed. Here, deur u Gees wys u my sonde. U maak bemoeienis met my en ek besef dit intens. Ek kan nie en ek mag nie langer uitstel nie. Ek besef terdee dat ek verlore is sonder Christus. Die Heilige Gees is vir my te sterk. As ek aan die verkeerde kant van die lyn bly, is ek vir ewig verlore. Dankie dat Jesus vir my gesterwe en opgestaan het. Ek draai weg van myself en plaas my vertroue op Christus. O Heilige Gees, kom woon in my. Geef vir my 'n nuwe hart. Ek steek nou die kruising oor, van dood na lewe. As jy hierdie gebed gebid het, hoor dan die wonderlike versekering uit Johannes 6:37 waar Jesus sê, hy wat na my toe kom, sal ek nooit uitwerp nie. As u waarlik in hierdie gebed gekom het, weet dan dat u nie uitgewerp is nie. Romeine 8 vers 1 sê, daar's geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. En Romeine 8:14 sê, almal wat deur die Heilige Gees gevul is en gelei word, die is kinders van God. Op die dag van Pinkster het mense nie net iets gehoor nie, hulle het oorgesteek. Die vraag is nie of u en ek al gehoor het en of ons nou op hierdie oomblik hoor nie. Die vraag is of ons die kruising oorgesteek het. As die Heilige Gees in die hart werk, pleit ek by u. Want waar hy werk, daar gaan mense oor. Hulle gaan oor van dood na lewe. As jy hierdie gebed saam met my gebid het, neem die Here op sy woord. Jy is ook meer as welkom om ook vir ons 'n e-pos te stuur. By die volgende adres: Tafelberg Gemeente, een woord klein letters, Tafelberg Gemeente @yahoo.com. Stuur die e-pos. Kom ons sing nou Halleluja lied 210. Halleluja lied 210. Bekende lied. Bly 'n versekering. Jesus is myn. Ons sing 3 verse.